Goeiedag almal. Ons het aan die einde gekom van hierdie kort reeks Moenie die Here jou God vergeet nie. Deuteronomium 8 vers 11. Neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet nie. Ons lees in die woord van die Here, daai dag toe Jesus opgestaan het en hulle by die leë graf gekom het, was hulle verslae en verskrik, verbaas oor al die dinge wat met Jesus gebeur het. Die kruisiging, sy lyding ensovoorts. Hulle het onthou hoe hy gevange geneem is. Hulle het onthou hoe hy gemartel is en hulle het onthou hoe hy gekruisig en gesterf het. Maar die disippels het een ding vergeet. Lukas 24 vers 5 tot 8. En toe hulle baie bevrees word en met hulle aangesigte na die aarde buig, sê die manne vir hulle: "Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, maar hy, Jesus, het opgestaan. Onthou hoe hy vir julle gesê het toe hy nog in Galilea was: Die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van die sondige mense en gekruisig word en op die derde dag opstaan." En hulle het Jesus se woorde onthou. Ons moet nooit vergeet wat in Johannes 3 vers 16 staan nie. Want so lief het God jou gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat as jy in hom glo, sal jy nie verlore gaan nie, maar jy sal die ewige lewe hê. Ons moet nooit Johannes 14 vers 12 vergeet nie. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as ek, omdat ek na my Vader gaan. Ons moet nooit Johannes 15 vers 7 vergeet nie. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Lukas 10 vers 19, moenie vergeet nie, die Here het gesê: "Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie." Ons moenie vergeet van Efesiërs 6 vers 11 nie. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Ons moenie Johannes 14 vers 2 en 3 vergeet nie. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Ons moet nooit vergeet 1 Tessalonisense 4 vers 16, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, en daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug, en so sal ons altyd by die Here wees. Ons moet nooit vergeet wat Psalm 105 vers 7 vir ons sê nie. Hy, die Here, is jou God. Jahwe Elohim. Dankie Here, dankie vir die grootheid, u goedheid en die genade. Amen.